Goeienavond allemaal. Hoe gaan dit? Mooi. Het is lekker om elke keer hier te zijn. En het is altijd een voorrecht om... Ek denk nie, ons besef altijd wat een voorrecht ons het om te doen wat ons doen. Om hier te kan doen. Daar is ander plekke waar het nie gebeur nie. Daar is ander lande waar hulle nie die voorrecht het. Om gerieflik te sit... en naar die woord van die Here te luister met relatief goeie klank en goeie toerusting dat ek kan doen nie. En baie keer denk ek, maar die Here ons net so bykie terugvat, dat ons net in ons harte net een mate van dank, nie een mate nie, een vol mate van dankbaarheid weer sal sit vir die voorreg om hierdie te doen. En dat waar jy is, sê Here, dankie. Laat ons nie hierdie goeikies, dit is vir my so'n mooi manier om het uit te druk, dit is klein groot goed. Verstaan jy, dit is klein groot goed, en ons moet constant ons harte draai na die klein groot goed, dat daar altyd een genoegdoening en dankbaarheid in ons hart sal wees, vir die klein dingetjies, maar wat eintlik groot vergunnings is uit die hand van die Here. Maak net jou oor vir my toe, Here, eer ons vanavond om die woord bykie tyd spandeer, is het my gebed dat jy ons harte sal verander, is het my gebed, Here, dat jy aan ons sal wys waar elkeen van ons tans staan, dat jy vir ons sal wys waar elkeen moed moet gebruik om op te staan, dat elkeen van ons amper voorraad opname kan doen van waar ons staan. Rondom ons huidige stand. Ek eer u daarvoor, in Jesus naam. Dit is nie my mikrofoon nie. Is dit die geraas in my kop? I don't know. Oh gosh. Okay. As ek 'n tema vir vanaand se woord moet gebruik, dan ek is aan die een kant, ek is onseker, maar ek is seker. So ek wil hê dat u saam met my gaan, want ek glo dat die Here ons as gemeente is in 'n interessante tyd. U weet dat ons tema vir die jaar is Forward March, ons Januarie tema is vind jou plek. En ek wil regtig elkeen van julle aanmoedig, vind jou plek binnen die liggaam as jy onseker is. Kryf jou een plek, maak een gaatjie vol. As jy leemte sien, maak hom vol. Verstaan jy? Jy het nie 700 woorde nodig om deel te raak van die liggaam nie. Meld aan en maak een plek toe. Dis eintlik eenvoudig. Nou, Mario praat en hy het vanoggend gepraat oor die bed opmaak en ons het 'n klomp interessante goed gesien vanoggend. En hy praat heeltyd van die oorlog wat kom en dis onafwendbaar dat ons in 'n oorlog is. Ons is in 'n geestelike oorlog en ons is allemaal bewust daarvan. Meeste van ons bevind ons self in 'n geveg van een of ander moed of van een of ander aard. En terwyl ek stil raak en ek sê, Here, wat deel ek vanaand, is hierdie wat by my opkom. Moed en vrymoedigheid. Moed en vrymoedigheid. En ek glo dat dis twee woorde wat in mekaar gevleg is, wat u en ek nodig het om ons eie te maak in hierdie tyd. Ons is in 'n geveg, ons is op 'n, in Engels sê hy, 'n brink, ons is op 'n, op een draaipunt, ons is op die begin van een nieuwe ding, ons beleef dit in die gees, ons sien dit gebeur, dis nie net daar kom een ding nie, ek wil vir julle sommer sê, die ding is nou hier. Verstaan jy? En ek glo regtig dat ons hierdie twee dinge moet vasmaak. Jy gaan moet leer om moed te gebruik. En dan moet jy gaan leer om vrymoedigheid te gebruik. Wanneer ek praat van vrymoedigheid, dan het Neville altyd so mooi ding, en ek herinner my altyd daaraan, dan sê hy, wanneer hy praat van vrymoedigheid, dan sê hy, vryheid om moed te gebruik.
vrymoedigheid, vryheid om moed te gebruik. En ek wil hê dat ons vanaand so 'n bietjie daarna gaan en dat ons kyk wanneer het ek moed nodig en wat sê die woord. Daar is soveel bekende gedeeltes in die woord waar hy praat oor vrymoedigheid of in Engels wanneer hy praat oor courage. En ek wil 'n paar gedagtes met u deel. Nou die eerste gedeelte is, sal jy vind in Rigters 20, jy hoef nie soontoe te gaan nie aan lees, maar in Rigters 20 kan jy gedeelte gaan lees, waar Israel geveg te hou teen die stam van Benjamin. As jy die hele gedeelte gaan lees, dan sal jy sien dat Israel veg teen Benjamin. Inteendeel, hulle trek 3 maal op teen die stam van Benjamin om teen hulle te veg. En die rede vir hierdie geveg is omdat terwyl een van die leviete rondgereis het na stad toe, het hulle sy vrou onteer. En soveel so dat sy dood is. En hierdie leviet wat deel gemaak het van die priesterdom, het sy vrou, dit klink kras, maar in stukke verdeel en deur die hele stam van Benjamin haar liggaamsdele gestuur as 'n teken van wat gebeur het. En toe dit gebeur, trek die hele stam van Israel op soos een man om hierdie ding uit te sorteer. Nou onthou, Benjamin is deel van die 12 stamme. Maar toch moet Israel deel met die ongeregtigheid. En ek sien as jy in hierdie gedeelte lees, dis incredible om te lees. Dit gaan te veel tyd neem om die hele gedeelte te lees. Maar hy sê elke keer, en Israel het opgetrek teen Benjamin. En dan verslaan hulle Benjamin op die eerste dag. En dan trek Israel terug en hulle huil voor die Here en sê, moet ons weer teen ons broers veg. En ek sien die pyn en die uitroep in Israel oor hierdie ding wat hulle moet doen, maar hulle moes deel met die ongeregtigheid. Want nou vra hulle vir die Here, Here, hulle trek terug na geveg. Dan sê hulle, Here, wat doen ons nou, wat doen ons nou? Dan sê die Here, gaan weer op en deel daarmee. Dan kom hulle terug, dan sê hier in Rigters 20 of 20 vers 22, gaan sê, dan trek hulle die laar waar hulle gister begin het. Dan gaan hulle weer. En dan kom hulle terug en hulle huil voor die Here en sê, Here, wat nou? En dan sê die Here, veg weer. En ek sien iets van, dalk gaan ek net die een vers lees. Annelies, dalk moet jy net daai een skrifgedeelte, Rigters 20:22 vir my gee. Ek het nou, what's a mind if you can't change it? Maar die manskappe, die manne van Israel het hulle sterk gehou en hulle weer in slagorde opgestel op die plek waar hulle die vorige dag opgestel het. En daai gedeelte, hy sê, hulle het hulle sterk gehou. In die Engels sê hulle, they took courage. Verstaan jy, want baie keer kom jy voor die Here en jy sê, Here, ek is in 'n geveg gewikkel. En die Here sê, gaan vir hierdie geveg. En jy sien nie kans nie. Hoor jy? En jy sien nie kans vir dit wat voor jou lê nie. En hulle sê, and they took courage. Verstaan jy? En is 'n besluit en wat ek ervaar in my gees, is dat u en ek op 'n plek gaan moet kom, waar as die Here, en nie net as nie, maar wanneer die Here met ons praat, dat ons, en ons sien die geveg aankom, en ons sien die feit dat ons met ongeregtigheid moet deel, want ek sê hierdie, want hier is iemand wat nodig het, en ek dink is meer as een persoon wat nodig het om het te hoor, daar is gevegte in jou familie, en ongeregtigheid in jou familie, nie noodwendig naby familie nie, maar jy gaan moet deel met die ongeregtigheid in die familie. En het gaan vir jou soos 'n geveg voel. Hou moed. Wees sterk. As die Here vir jou sê, en ek wil vir jou sê, jy beweeg nie sonder 'n woord van God nie. Anders breek jy jou familie. Hoor jy? Jy moet weet dat jy weet, dat jy weet, dat jy weet. So, maar dis regtig wat ek ervaar, is dat een ek in hierdie tyd gaan moet leer om te sê, take
courage. En take courage in my oë is as hierdie moet voorstel, dan is dit 'n aksie, ek vat dit. Dis 'n aksie, ek kies dit om myne te maak. Oké. Okay. Goed, gaan dan vir my na 1 Samuel 4 toe asseblief. 1 Samuel 4. Nou, julle gaan sê die skrifte wat ek kies vanavond is even vreemd, want die vorige slag, gaan, of die vorige skrifgedeelte gaan Israel teen Benjamin op. Nee? Hierdie keer veg Israel teen die Filistyne, maar Israel verloor. Dit is nie lekker skrifte nie, ne? Oké, okay, so, kom ek geef jou die agtergrond hiervan. As jy begin in 1 Samuel 3, kijk, die Heere is amazing. As jy begin in 1 Samuel 3, sal jy sien is die gedeelte waar hy sê, en Samuel het groot geword voor die Heere, dis die profeet, onthou jylle klein sinkie aan het om ons gegeven, onthou jylle die dinge. In hier, in 1 Samuel 3, sê hy dat Samuel het geslaap by die ark van die Heere. Het jylle dit al raak gelees? Die hoëpriester kon net een keer een jaar ingaan, maar Samuel slaap sommer daar. Dit sê vir my so ietsie. Dit sê vir my iets van die hand van die Heere wat op Samuel is. Nou, in hierdie gedeelte kom die Heere, en onthou jylle, die Heere roep vir Samuel, dan gaan hy na Eli toe, die hele story daarvan, en hy sê, dis nie ek nie, dis die Heere. En dan eventueel gee die Heere vir Samuel een woord, gaan lees die hele gedeelte, asseblief. Dan gee die Heere vir Samuel een woord, wat sê, dat omdat Eli nie deel met sy seuns nie, sal die Heere oordeel bring. Gaan lees dit aan die einde van 1 Samuel 3. Okay? En dan in 1 Samuel 4, dan sien ons die woord wat Samuel as 'n seun ontvang het, in vervulling kom. So, as jy gaan lees in, kom ek gaan na 1 Samuel 4 toe, as jylle my vergun, gaan ek toch een hele gedeelte lees, van vers 1 af, hy sê, en die woord het van Samuel het tot die hele Israel gekom, en Israel het uitgetrek vir die geveg, die Filistyne tegemoet, en hulle het laar opgeslaan by Ebenezer, maar die Filistyne het laar opgeslaan by Afek. Toe die Filistyne hulle opstel om Israel te ontmoet en die geveg ontwikkel, is Israel voor die Filistyne verslaan en hulle het op die vegterrein in die veld omtrent 4000 doodgeslaan. Terwyl die manskappe die laar inkom, sê die oudstes van Israel, waarom het die Heere ons vandag voor die Filistyne verslaan? Laat ons die verbondsark van die Heere uit Silo na ons toe bring, dat het onder ons kan inkom en ons verlos uit die hand van ons vijande. Onthou nou die ark waar Samuel geslaap het, is die teken en die symbool van die teenwoordigheid van die Heere. Nou verloor Israel, maar die kans is, dat die woord van die Heere teenoor Samuel, het hulle nou al so 'n bietjie vergeet. Verstaan jy, want as die hele tyd verloop, wat daar plaasgevind het. Nou kom hy, en hulle sê, goed, kom ons hardloop na die teenwoordigheid van die Heere. Kom ons gaan haal die teenwoordigheid van die Heere, van waar dit was, ons bring dit terug. Vers 4, daarop het die manskappe na Silo gestuur, en hulle die verbondsark van die Heere van die leerskarel, wat op die Gerubstroon daar vandaan gaan haal, en die twee seuns van Eli, Hofni en Pinias, was daar by die verbondsark van God. En net toe die verbondsark van die Heere in die laar inkom, hef die hele Israel een groot krygsgeskreeu aan, so dat die aarde gedreun het. Nou, ek wil hê dat julle net hierdie hele beeld sien, is vir my so amper ironies, as jy gaan kyk wat hier gebeur. Hulle verloor, 4000 man dood, hulle gaan haal die ark wat die teenwoordigheid van die Heere simboliseer, hulle is so dankbaar daarvoor, hulle skree in hulle hou omtrent 'n partytjie, want hulle is so,
Nee, die woord sê, dis 'n kruisgeskreeu, so dit is 'n war cry, verstaan jy? Hulle gaan fight, hulle is nou reg vir die geveg, want nou is die teenwoordigheid van die Here by hulle. Maar kyk wat gebeur. Vers 6. En die Filistyne het die geluid van die gejuig gehoor en gesê, watter geluid van 'n groot krygsgeskreeu is dit in die laar van die Hebreërs? Toe hulle verneem dat die ark van die Here die laar ingekom het. En die Filistyne het bang geword. Ek wil hê dat jy hoor. Hulle het die dag gewen. Teenwoordigheid van die Here, die simbool daarvan kom terug. Daar is 'n krygsgeskreeu. En die vyand neem kennis en hulle word bang. Verstaan jy? Hulle word bang. Hoor net wat sê, en die Filistyne het bang geword, want hulle het gesê, God het in die laar ingekom. En hulle het gesê, wee ons, want so iets het gister en eergister nie gebeur nie. Vers 8, wee ons, wie sal ons red uit die hand van hierdie geweldige gode? Dit is dieselfde gode wat die Egiptenaars met allerhande plaag getref het in die woestyn. Nou kom die leier van die Filistyne en hy sê, wees dapper en gedra julle soos manne, Filistyne, dat julle miskien nie die Hebreërs dien soos hulle julle gedien het, gedra julle dan soos manne en veg. En as jy dan sien jy dat te midde daarvan dat die teenwoordigheid van die Here en die Filistyne bang was, verloor Israel. Dis nie 'n storie wat ons wil hoor nie. Hierdie is nie 'n populêre oefening om te gebruik vir jou preek nie. Verstaan jy, maar wat sien ek hier? Wat ek ervaar in my gees is dat die Here is besig met 'n huis skoonmaak proses. Deel met die ongeregtigheid in jou huis. Want hier betaal Israel die pyne vir die ongeregtigheid van Eli waarmee hy nie deel nie. En die hele volk gaan ten gronde. Ten spyte daarvan dat die vyand kennis neem. Verstaan jy, hy hoor van die teenwoordigheid en hier is die issue wat ek dink ons binne die kerk mee sit. Is ons dink ons kan speel met die teenwoordigheid van die Here en ons kom met vreugde en vrymoedigheid in die teenwoordigheid van die Here, maar ons laat nooit toe dat dit ons op 'n plek kry van belydenis. Here, deel met hierdie ongeregtigheid in my hart, hierdie nonsens wat ek in my hart draai, hierdie onvergifnis, of hierdie swak dissipline, hierdie die beginsels wat ek nie volg nie, die laksheid waarmee ek in die teenwoordigheid inkom, daarmee deel ons nie, maar ons kom en die vyand hoor, maar ons is oneffektief in die geveg, want ons laat nie toe dat die woord van die Here ons harte sny en deel met die staf van ons harte. Die leier van die Filistyne hier sê, imagine dit, hy sê, gedra julle soos manne. Jy sê nie vir iemand, wees sterk. Jy sê net vir iemand wat swak voel of bang voel, wees sterk. Iemand wat vol moed is, het ek nie nodig om te sê, hou moed nie man, byt vas. Jy gaan dit maak nie, ek het dit nie nodig nie. Jy sê dit vir iemand wat dit nodig het. Filistyne bewe. Hulle hoor die teenwoordigheid, daar's 'n gedreun, daar's 'n krygsgeskreeu. Weet jy wat, baie keer skree die kinders van die Here, maar daar's geen byt nie, want ons is nie heilig nie. Daar's geen oorwinning nie, want ons deel nie met die nonsens nie. En ek glo regtig dat hierdie jaar gaan ek en jy moed aan die dag moet lê om heel eerste om terug te gaan
en te sê, Here, help my om te deel, wys my, waar is die plekke waar ek nie met goddelikheid gehandel het nie, waar ek nou die vrug van pluk, want sien, 'n hele volk betaal vir een geslag wat nie hanteer is nie. Ek wonder hoeveel van dit wat in ons land beleef, is omdat daar een geslag is wat bandeloos is. Ons as kerk kan skree soveel ons wil, en die vyand sal kennis neem, en die vyand sal bewe, maar as ek en jy nie ons huise skoon maak, en ek praat nie van rubbish nie, ek praat nie van 'n ander doktrine nie, ek praat van ongeregtigheid in jou hart, en in jou huis, en in die wat onder jou gestel is. Ek wil vir jou sê, dit gaan moed neem om jou plek in te neem. Dit gaan moed neem om stand te neem. Dit gaan moed neem om die streep te trek. Daar Benjamiete wat die vrou onteer het, weet julle wat, ons sê, sjoe, hoe kan iemand dit doen? Nee, ons doen het met die lichaam. As ek oor Sinai praat, onteer ek haar. Verstaan jy, is die selle ding. As ek oor Rudy praat, bring ek oneer op hom. En dis so goed, verskoon my ontsettende kras uitdrukking, dit is so goed soos verkrachting. En die hele huis van Israel het opgestaan teen dit. Wanneer gaan ons as kerk opstaan teen emosionele verkrachting wat ons in die lichaam toelaat? Wanneer gaan die vrees van die Here so op my en jou kom, dat jy sê, Here, was my skoon deur die bloed van die lam, witter as wol, witter as sneeu. Ek praat nie van godsdienstige nonsens, maar ek is al tot bekering en ek het al my, is nie waarvan ek praat nie. Ek praat van jou woede uitbarstings. Ek praat van inkonsekwentheid in jou huis. Ek praat van ongeregtigheid wat jy toelaat. Ek praat van kompromie wat jy aangaan. Dis waarvan ek praat. Maar dat ek elke dag sal kom en sê, Here, was my skoon, sodat wanneer ek 'n krygsgeskreeu laat gaan, dat die vyand moet bewe, want daar is nie ongeregtigheid nie, ek het reeds daarmee gedeel, en nou is dit die legit geveg wat kom. Ons sing die lied vanaand. Our God is the lion.
He's fighting our battles and he's fighting the battles for us. But you and I need to bow the knee before the lion and the lamb. Verstaan jy, wanneer ons knie buig, dan is daai plek waar ek sê, Here, dat my lewenswyse wie het met my die gesig gedeel oor die gesig van kerk? Was het jy? Mag ek het deel? Herinner my net gauw. Megan deel vir oggend hierdie in die Heilige Gees, herinner my net daaraan. Deel het baie kortliks, Megan. Ek het Jesaja 52 gelees wat die Here gesê het. Ag, daar staan geskrywe, God is misvormd en die wêreld sal hom nie ken nie en herken hom nie. En die Here het net vir my gesê, dis ons sondes wat hom misvorm vir hierdie wêreld. En daarom herken nie mense hom nie en hulle maak van hom 'n storie en 'n fabel en hulle kan hom nie herken as hy kom nie. Omdat ons om nie vir die wêreld wys wie hy werklik is. Mag ons lewens nie Jesus se beeld, soos die Engelsman sê, distort nie. Mag ons lewens die ware beeld gee van Jesus, sodat wanneer Jesus op die toneel kom, that the lamb when the lion roars. Of nie. Ek wil jou aandag vestig op nog 'n skrifgedeelte. Jy sal dit vind in 2 Samuel. Daar's nog 'n ding waarvoor ek en jy moed nodig het. 2 Samuel 10 vers 12. Hy sê die volgende, hy sê dis my so 'n beautiful gedeelte hier. Ek gaan lees van vers 9 af. Hy sê, ek is heeltyd besig met gevegte, okay? Hy sê in vers 9, hy sê, toe Joab sien dat 'n aanval van voor sowel as van agter hom bedreig, het hy uit al die uitgesoektes in Israel 'n keuse gedoen en hulle opgestel teenoor die Arameërs. Maar die ander manskappe het hy onder bevel van sy broer Abisai geplaas en die het hulle opgestel teenoor die kinders van Ammon. En hy het gesê, as die Arameërs vir my te sterk word, moet jy my te hulp kom, is twee broers wat veg. Is twee broers wat veg. Ne? As die Arameërs vir my te sterk word, moet jy my te hulp kom, en as die kinders van Ammon vir jou te sterk word, sal ek jou kom help. En dan sê, wees sterk, en laat ons sterk hou vir ons volk en vir die stede van onze God. Mag die Here dan doen wat goed is in sy oë. Want sien, hierdie twee broers weet nie of al twee van hulle sal oorleef nie, hulle weet nie wie gaan die geveg wen nie, maar hulle maak voor die tyd, maak hulle besluit, hy sê, kom ons hou onsself sterk. Ek praat nie van fake voorgee, ek is okay nie. Dis nie waarvan ek praat nie. Ek praat van moed in jou gees dat God vir jou is. Verstaan jy? Nou sê, laat ons sterk hou vir ons volk, vir ons mense en vir die stede van ons God. Hy sê, en wat dan gebeur, wat hy eintlik sê, of ons wen of verloor, of ons lewe of dood gaan. Maak het sin. En ek wil, daar's twee dinge in hierdie gedeelte, wat ek met jou wil deel. Hou op alleen fight. Hou op alleen veg. Twee broers wat sê, I've got your back. Veg jy daai kant toe? Ek veg hierdie kant toe. En dan veg jy. As ek hulp nodig het, kom. As jy hulp nodig het, kom ek. Verstaan jy? Hy sê, ons het twee gevegte wat ons veg, maar wie ever hulp nodig het, ons gaan mekaar help. En dis wat die liggaam nodig het.
Verstaan jij? En hoe kom veg ons? Die grootste battle wat u en ek het, is ons veg voor onszelf. Ons grootste, wat is Afrikaans voor downfall? Ons grootste ondergang is die feit dat elkeen voor onszelf veg. Hij zei: kom ons hou ons sterk. Voor ons mensen. Voor ons stad. Hier is het ding. Die van ons wat hier is, verteenwoordig een samenleving. Een gezin, een groter samenleving, jouw vriendenkring. Kan jullie zo maken? Maak met jou skouwers recht op. Nee, ek denk jullie moet staan. Jullie doen hem niet lekker, nee. Maak jezelf zo'n beetje recht. Rik, my pa het altijd gesê, rik jou beetje recht. Oké, so rik jou beetje recht. Right, so jy ruk jouself so'n bietjie reg. Hoekom sê ek dit? Want jy verteenwoordig een geveg in jou omgeving. Ok, jou gemeenskap, jou vriendenkring, jou whatever. Nou sê ek vir jou, wees sterk. Wees sterk. Kom ons lees om. Wees sterk en laat ons sterk hou vir ons volk. Daai groep wat jy verteenwoordig. Vir die stede van onze God. Want sien, hier is een land wat roep na Jesus, wat Jesus nodig het. Maar ek en jy, as kerk, het nodig om moed te neem, om sterk te staan, vir dit wat die Here gedoen het, die werk aan die kruis. Iemand het vroeger vanavond vir my gesê, en ervaar rarig dat die kerk en autoriteit moet opstaan. Ons moet wandel binnen die autoriteit. En die rede, of een van die maniere waarop ons het doen, is om te sê, wees sterk, hou moed. Byt vast. Hou jou sterk, weet jy wat, ons allemaal wil val, wil soms net die wapens neerzetten en sê, ach, whatever, kry vir jou. Maar, dis nie vir jou nie, jy staan vir een volk. En as jy laat sak, wie was het Eliezer wat alleen geveg het, totdat die bloed aan sy swaard, gemaak het dat die swaard aan sy hand vastklou. En hy het alleen geveg. Verstaan jy? Maar ons hele issue is, as die geveg bietjie moeilik raak, gee ek op. En die oomblik wat ek opgee, kry my hele gesin seer. Ek wil vir jou sê, wees sterk en laat jy jou sterk hou. Kom ons hou ons sterk vir ons volk en Godse stede. Ha? Ja! Ja, jy mag sit. O nee, jy mag nie sit nie, sorry. Alright, dit was broers wat gefight het, rug aan rug. Ok, gesê as ek jou hulp nodig het, en hier moet ons nou weer so'n bietjie deel met die hoogmoed. Nee, want niemand van ons, ek wil toch net nie hê dat jy weet ek gaan deur 'n battle nie. Ek het een geveg in my gesin nie, of ek het een geveg vir my kinders nie, of ek het een geveg vir my ouders nie, of ek het een geveg vir gezondheid nie, of ek het een geveg vir whatever ook al nie. Ons is so hoogmoedig. Hallo, ons het nodig om saam te fight. Right, so kry vir jou iemand wat jou rug het. Ja. Rug teen rug. Kry vir jou iemand, nie een mag alleen wees nie. Doe maar, jy hoef niks vreemd te doen nie. Vang net iemand, nee, drie doen het nie.
2. Drie doen het niet, 2. Gaan, kom hier, Rikus. Sta, hallo. Heet allemaal iemand. Weet niet iemand niet, hier so Rikus. Moet niet laat ik jou vang nie. Shame. Ik heb recht ruk. Au! Oetjoe. Alright. Hierdie is niet noodwendig die persoon wat saam jou gaan fight nie. Nee? Want niet allemaal van jullie het verhouding nie. Hier is twee broers. Ons is geestelijke familie, ons is geestelijke broers. So dis fijn. Maar hier is voor mij een verklaring waar jij deel met die hoog moet in jou hart en sê, Here, okay, ek besluit, ek sal saam fight. Ek besluit, ek sal toelaat dat wanneer ek zwaar trek, dat iemand omdraai en mij kom help. Maar Here, ek stel myself ook beskikbaar wanneer die ou wat langs mij fight, dat ek hom help. Verstaan jy? Hier is een tweeledige ding. Dis nie ek moet kry wanneer ek hulp nodig het nie. Ek moet gee wanneer jy hulp nodig het. En dis die lichaam, dis die die linies versterk, dis wat die weermacht versterk, is wanneer ek en jy een rug het, en ek weet, ek hoef nie te bekommer hier oor nie, ek hoef nie te worry oor wat Mario sê nie, want hy het my rug, hy gaan my help veg. Verstaan jy, haal jou mond af van iemand en help hom sy battle fight. Verstaan jy, dis waarvoor. Nou sê jy vir die persoon, ek commit om myself beskikbaar te stel vir 'n geveg. Vir jou geveg. Jan, vir jou ook. Daar agter die kameras. Maar weet jy, ons met die woord praktisch maak. Dis eenvoudige goed, dis nie moeilike goed nie. Maar een, ek het nodig om een beeld by die goed te sit en ons, soos wat die Engelsman sê, get your act together, man. Staan jy? Kom ons kom in pas. Dit help nie net twee fight nie. Oké. Goed. Gaan gauw my op Psalm 27 vers 14 toe. En hierdie is vir my kosbaar. Hy sê, wag op die Here. Wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Dis hoe jy moed skep. Is deur te wag op die Here. Hoe skep ek moed? Nie die Here voor te skryf nie. Te wag op die Here. In your presence, there is fullness of peace. Yeah. Luister naar die CD. Psalm 31 vers 24. Ik wil het vir jou in Engels lees. Be strong and let your heart take courage. All you who wait for the Lord. Take courage. Take courage. Ek wil net vir julle drie skrifgedeeltes, ek wil nie meer tyd vat nie, ek is so te sê klaar. Drie skrifgedeeltes gee oor vrymoedigheid. Die bekendste een wat ons allemaal ken, Hebreërs 4:16. Ken julle, weet julle wat daar staan? Kan julle onthou wat daar staan? Laat ons dan met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan, zodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Vry om moed te gebruik, om naar die troon van genade te komen, zodat ons bij die troon van genade
alles kan kry wat ons nodig het en op die regte tyd gehelp te word, die battle te wen. Maak het sin? Hebreërs 10 vers 19 sê die volgende. Hy sê, terwyl ons dan broers vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. Ek is vry om moed te gebruik om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. Wat sê ek vir jou hiermee? Gebruik vryheid om moed te gebruik om in die heiligdom in te gaan en toe te laat dat die bloed van Jesus deel met die ongeregtigheid. Wat ons so maklik toelaat. Sien, ons dink dis movies se sondes, maar dis klein dingetjies wat ons toelaat. Verkeerde denke, verkeerde dagtegang, verkeerde leuns wat ons oor onsself glo, leuns oor die woord, leuns oor kerk, leuns oor fellowship. Ons glo 'n miljoen leuns. Jy het seer gekry in die kerk, so jy glo een of ander leun oor die kerk. Omdat iemand in die kerk jou seer gemaak het, nee, deel met die leen, kom met vrymoedigheid in die heiligdom in, laat toe dat die bloed van Jesus jou skoon was en daai goed uitwys, sodat wanneer jy jou gevegskreet het, dat het 'n effektiewe pijl is wat die Here uitskiet. Nou jy, ons het verlede week, die week daarvoor oor die pijle gepraat. Dan Hebreërs 13, vers 6. Daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Here is vir my 'n helper en ek sal nie vrees nie, wat sal 'n mens aan my doen? Hoor wat sê in Engels, so we can confidently say, the Lord is my helper, I will not fear, what can man do to me? En daar is vir my iets wat hier sê, ek kan met vertroue, kan ek voor die Here kom en vrymoedig wees en sê, hy help my, ek deel met die nonsens, soos wat ons gesien het in die Ou Testament, daar twee skrifgedeeltes, ons deel daarmee, maar hy is my helper, wat kan die mens aan my doen? Ek het gekom deur die bloed van die lam, ek is skoon gewas, ek het vrymoedigheid om in sy teenwoordigheid in te gaan, nou sê ek, die Here is my helper, wat kan die mense aan my doen? Ek wil vanaand vir jou sê, hou moed, staan sterk. Die Here is jou helper. Dion, kom ons sing Lion and the Lamb, so please. Daar's iets van ek wil het, as ons hierdie lied sing, dat jy die beeld sal sien. Our God is the Lion of Judah. He roars in the battle. He fights the battle. Verstaan jy, en ek en jy het nodig om te weet, hy brul nie om die geveg te verloor nie. Hy brul, want hy het oorwin. Hy is die lam, elke knie sal buig, want hy is die lam geslag. Hy het gedeel met elke ding. En daai ding behoort my en jou soveel moed te gee, want ons het die beeld van die leeu, en ons het die beeld van die lam, en ons weet dat elke knie sal buig voor hom, en dit gee my moed. Dit gee my krag om te staan. En ek wil hê dat jy net vir die ou langs jou sê, ek kies. Sê iets, ek kies. Om sterk te staan vir my volk en God se stede. Kom ons staan so. I thank you, Father, for your spirit, your indwelling spirit, and your empowering spirit upon us. And I thank you, Lord, that as you lay your hand upon us,
that we are able to strengthen ourselves in you. We are able to stand strong and take courage because you roar through us. We honor you. I thank you, Holy Spirit, that you continue to be with us. U is by ons. U gaan voor ons uit. U is achter ons. Ek seën elkeen se week. Ek seën elkeen met u teenwoordigheid. In 'n bewustheid van u teenwoordigheid. U krag, u heerlikheid. En ek seën elkeen met moed en vrymoedigheid. In Jesus naam. Amen. Geniet julle week.